all your school rugby, all in one place. This is NextGen 50. What? In Afrikaans, we're seeing that mekaar straight on, see? Het is veronderstel om 'n vriendskaplike wedstryd te wees, maar hierdie manne speel so klip hard. Ons kan sekerlik nie die woord vriendelik gebruik nie. Dit is Helpmekaar College wat gaan afskop. Bal wat lekker diep gaan, goed ingeneem. Behalik vorentoe gebeur daar deur die binnensenter. Janko Purchase, natuurlik SA skole speler. Provinciale spelers wat natuurlik hulle opwagting maak en so gespraat daar van Purchase wat hy is as skoolspeler is al baarslik oor die lijn stel sachter op sy knie en hy Roma beweging werp vrugte af vir die manne van Affies. Danny, uitstekende skoppie, uitstekende skop. Weer geduik. En nou kom hy uit, hy sê dan jy half heel achter, hierdie man het allemaal spoed en hy sê dan ander spoed vraag. Hy is weg, Parlem kry, nee, hy is dwars deur, dit is Niklas Grobler, die man met die jet shoes, hoe sal hy sê, hy het vinnige voete. Ja, skopie is ook oor, recht voor die pale, dan Hy mooi gerank, nog een rolmal wat opgestel word. Hulle is bezig om voor hem toe te beer, gaan nog steeds. Paar manne wat wegbreek, hulle is nog steeds aan die gang. Ja, Helpies gaan hulle keer moet ken. Nog steeds besig, hulle is oor. Ja, en het is die soveelste keer, tweede enetjie vir Ethan van Dijk. Pienaar wat aan die pale toe, tref voor hem toe, tref die bal goed en hy is in die middel deur. In die middel. Momentum met 21-0 wat hulle voorloop. Helpmekaar wat gaan met 'n klomp antwoorde na vore moet kom in tweede helfte. Verkeer dat dit nie groter word nie en dat hulle weer terug in die wedstryd kan inkom. Het op die stadium is hulle besig om op die wedstryd bietjie besig om van hulle weg te glip. Dit het nou al 'n paar keer. Daar's 'n onderskep. Gaan hulle hom kan vang? Gaan hy dit kan maak? Al die pad hardloopy. Is dit daai X? Ja, hy's dwars deur. En ek skuis jammer, dit is heel agter Christian Leroux. Kom ons kyk wat gebeur. Springer word goed gekry aan agterkant van die lyn staan. Hy word die rolmal opgesit. Helpmekaar College wat hulle keer moet ken. Bal wat nog steeds vorentoe gaan. Affies soos 'n kom onder die kombers waarvan hulle praat, daai spreekwoordelike kombers beweeg steeds vorentoe. Al hoe nader. Skeiser wat sy arm uitsteek, hy sê hy is nie gelukkig met iets wat daar gebeur het nie. En nou bars die man daardeur, uitstekend. Op die ou einde word daar toch deurgebars. Word daar losgebreek nie na die klein kantjie toe. Spinaar, en hy kry die bal uit daar op die vleuel. Baie mooi vir die regter vleuel daar, dit is Hugo Snyman. Hugo Snyman wat daar in die hoekie gaan druk, baie goeie beweging. Dit wye aangee na X, gaan X kan wegkom van sy man. Hy gaan so deur halwe gaping en dan sit Kriege met die Storm met die bal. Vir wie kry? Hy kry vir Ty X en Ty X is oor die lyn. Hy steek 'n ondersteunende spel daar deur Ty X. En hy is oor, net. Hulle kry ook 'n beurt. Baie mooi ingedryf, word tog besig gehou Tonkin wat klou vir sy lewe. Ons het nog 'n man wat vorentoe beer. Hy dop gehou en dan wyd deur die hande as die hantering hou, gaan hierdie maklik wees. Ja. Nee, daar word maklik oorgebars daar. Dis ook deur een van die manne wat sy treie nog mooi skoon is.
Skopje is 'n formaliteit. Klits hom oor. Mooi gewerk daar met die bene deur Dylan Engelbrecht. En nou gaan het van Storm af. Hy sien 'n gaatjie. Wat gaan gebeur met hierdie bal? Nee, word toch in die hande gekry. Oh, amper afgestorm. Maar die manne ken die reels. En hy gee hom terug in die hande van een van die selle man wat afgestorm het. En hy druk sy drie. Dit het ek langklaas gesien. Dit is baie eienaardig. Baie goed afgestorm. De ander vecht tot die einde. Storm by die bal deur die paal jaag. Ek kom hy wel na JT Repree toe. Ja, maar daar so word hy gelees soos 'n storieboek. Bal wat vorentoe spat. Bal wat vorentoe spat. Ek dink die skeieregter het daai enetjie gemis. En ja, dit is 2-3. Baie geluk. Skop is oor en dit is die wedstryd.